Welkom terug, oordenking tyd, is woensdag middel van die week en ons gaan aan met lijdenstijd, dinge wat Jesus gesê het en gedoen het op sy tyd op aarde, voor die kruisiging, voor hy vir ons die grootste oorwinning ooit gebring het en my en jou skoon en vry gekoop het van al ons sondes. Ons lees vandag Johannes 4 vers 13 tot 14. Jesus het geantwoord en vir haar die Samaritaanse vrou gesê, elkeen wat van hierdie water drink sal weer dors word. Wie ook al van die water drink wat ek hom sal gee, sal nooit dors word nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein van water word, wat opborrel om die ewige lewe te gee. Wat 'n kragtige beeld gebruik Jesus nie, water. Dis een van sy eerste wonderwerke het hy ook met water gedoen, of sy eerste wonderwerk, waar hy water in wyn verander het by bruilof. En hier kom hy weer en hy gee vir 'n vrou wat alle hoop verloor het, alle moed verloor het, wat in die middel van die dag gaan water skep, en sy is te skaam om met enig iemand anders te praat, gee hy hierdie antwoord van, as jy van my die levende water drink, dan sal jy nooit weer dors kry. 'N fontein van levende water sal in jou opborrel. Nou ek weet, vir die meeste van ons is dit so 'n kerklike ding, en ons verstaan nie heeltemal wat Jesus hier bedoel nie, maar ons weet ook hoe kragtig en hoe kosbaar water is. Ek bedoel die droogte wat ons in die afgelope tyd, in die laaste paar maande in ons land beleef het, en vooral die Kaapgebied het het baie beleef, baie erg, en in die noorde van die land, wanneer water min is, en dan beteken het, daar is 'n dors binne ons, daar is 'n leegheid binne ons, en hierdie leegheid van hierdie vrou het Jesus raak gesien, nog voor sy haar mond kon oopmaak, en wat hy kom aanbied, is hy sê, kom kry water by my, kom kry ewige water, lewe by my, en wat het beteken is, kom na hom toe, ga na hom toe, hy weet wat ek en jy nodig het, hy weet waarna jy dors, hy weet waarvan is jy leeg, en hy sê, ek sal het vul, ek sal jou help, en ek sal hierdie dors les, laat jy een dors, een dieper dors na my het, na Godse liefde, na Jesus' liefde, en dis die uitnodiging vandag. So vandag, as jy een slikkie water neem, op 'n tastbare manier kan jy, wanneer jy dit proe, wanneer jy dit voel, wanneer jy besef, hoor jy, maar ek slik nou hierdie water, prys Here daarvoor en sê, Here, mag U my ook so vul. Heilige Gees, kom vul U my, soos wat hierdie vloeistof my vul, en laat ek het voel, beleef en ervaar, so werklik, soos hierdie slik wat ek nou geneem het. Kom ons bid hieroor. Here, dankie dat U ons kom uitnooi. En U sê, hoor jy, ek ken jou dors, ek weet waarvan jy leeg is, en ek wil jou kom vul. Ek wil jou kom vul, soos nog nooit tevore nie, en ek wil jou kom vul met dit wat ewigheidswaar het, en dis my wysheid, my krag, my liefde. Here, ons dink so baie keer, ons het iets nodig, ons dors na iets, maar is eintlik iets anders waarna ons dors, en is U liefde, U aanraking en 'n tyd saam met U. Mag ons vandag tyd uitvat, mag ons bekers, ons emmers vol maak, deur tyd te spandeer by U te kom bid, en so dat U ons harte weer kan vul met lewende water. Here, ek weet, dit klink so kerklik, dit klink so partykeer moeilik om in alledaagse taal te verstaan, maar U ken ook daai harte van ons wanneer ons wonder, en mag ons vandag net by U kom sit en van U fontein drink. Ek prys U in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het. Sterkte vir die dag en dit word nie dors. Maak het bekend aan God. Hy weet reeds wat het is, maar hy wil jy moet weet wat het is. En dan kan hy jou vul. Lekker dag, totsiens.